Goeiedag en welkom hier by Inspireer, waar ons inspirasie uit die woord van God uitkry en hierdie week geself ons oor die tema eindig sterk. Hoe kan ek en jy ons jaar, ek wil sê reg, maar ook sterk afeindig sodat ons sê dit die begin of die middel was dalk nie great nie, maar ons het 'n goeie einde gehad. En dalk kyk jy en jy voel hierdie was een van die beste jare ooit. Dan wil ek vir jou sê wonderlik. Ek dink ons moet dan 'n einde hê wat soos Engels wat sal sê befitting is wat dit werd is. Maar ons is vandag daar in Filippense 1:6. Paul sê ek is oortuig dat God die goeie werk wat hy in julle begin het, sal voortsit totdat hy dit voltooi op die dag wanneer Jesus Christus terugkom. Hy sê Christus het deur sy gees die inplanting in jou en die aanneeming tot kunskap, het hy iets in jou kom bewerkstellig het vir jou geestelike gawes gegee. Hy en, en dit vat hand met die talente wat jy mee uh, uh, gebless is in jou lewe. En dan sê hy die goeie werk wat hy wat hy begin doen, dit sal hy voltooi in jou lewe. En dis vir my mooi. Paulus sê, hoor, jy moet nie moedeloos raak nie. Jy moet jy moet bly groei. Bly die Here soek en ek wil vandag vir jou sê, solank as wat ek en jy fokus op ons groei, groei in die koninkryk en ons het gister gepraat oor dat ons fokus moet wees die koninkryk van Christus, hoe om hom te behaag en dit wat hy ons voor geroep het vir sy koninkryk, dan sal ons op 'n sterk manier eindig. En net so moet ons fokus altyd wees om te groei. Het jy vrasie oor 'n plek in jou lewe waar jy konstante geestelike groei ervaar? Ek wil amper sê waar jy elke dag geestelike groei ervaar. En baie mense sê dit is vir my, jong Leon, ek doen elke dag Bybelstudie of, of ek het elke oggend stilte tyd. En stilte tyd is 'n absolute moet. Ek stem 100% saam. Maar is jy in 'n plek ingeskakel waar jy saam met medegelowiges in die Here groei? Ons is nie gemaak om hierdie lewe alleen te doen nie. Christus homself het 12 disippels en hy investeer, hy belê alles wat hy het in daai disipels om hulle op te rig. Hy spandeer al sy tyd om trends saam met hulle. En net so vir my en vir jou, moet ons daai behoefte hê om te groei saam met medegelowiges. So waar's ek en in jy ingeskakel? By wie ek wil sê drink ons koffie? Met wie hou ons hande vas? Wie is ons vriende wat om ons is en is ons op 'n plek waar ons sê ek is hierdie week reeds beter as laas week? En ek wil vir sê as jy hierdie dinge dalk nie in plek het in jou lewe nie, is moenie wag tot Januarie nie. Baie mense maak die fout die Januarie. Hulle verseë Januarie kom met sy eie probleme. Januarie kom met sy eie skedules en besigheid, 'n besige lewe en al daai dinge begin vandag. Skakel in en dalk kyk jy hierdie en jy is nie eers deel van Korpers Christus die gemeente nie. Ek wil vir jou sê, skakel in by 'n plaaslike gemeente wat die Here dien met oorgawe, wat die waarheid preek, maar wat groepe het, wat mense het wat jy wil inwoei, wat jy wil lief hê. So waar ook al jy kyk, doen die moeite en reik uit na 'n kerk in jou omgewing sien waar ek met julle lande vat. Ek wil inskakel by hulle en ek wil deel word van hierdie geestesfamilie. So mag dit ons dryf om aanhou groei. Mag dit ons tyd in die Bybel bepaal dat ons baie tyd spandeer, dat ons baie tyd spandeer uh, saam met Christus. Natuurlik vat ons die Heilige Gees aan die hand, maar dat ons by mense ook uitkom. Wat ons ondersteun, wat ons help en saam met dit wat ons versorg, maar bo alles wat ons help groei. Kom ons bid saam. Here, dankie vir Here Jesus, dít vir my en Almal wat vandag saam kyk hier, ons eer U daarvoor en ons sê vir U dankie dat U mense op ons pad stuur. Here dankie dat U vir ons mense in ons lewe sit en ons seën met soveel mense. En ek weet al die mense wat vandag saam kyk wat 'n absolute aanwinst gaan wees vir soveel ander mense as hulle net 'n verbinding met hulle tree. Ek bid dat U ons vooruit sal gaan, Here. Skakel ons in, maak ons deel, Here, van 'n geestesfamilie. Ek Here daarvoor in Jesus naam. Amen. Dan weer die saamkyk, het 'n wonderlike dag g'e. Ek sien uit om jou môre weer te sien. Totsiens.